Goeiemôre vriende, dit is volgende Saterdag die 6de Junie. Dit vir interessantheid, ons het 'n volgende bazaar gehad het, nê. So hierdie jaar is inderdaad 'n ander soortige jaar. Vriende, was julle hande, sit julle maskers op, hou 'n mooi afstand. Vriende, ek het nog 'n dag gedink vandag om aan te gaan met Jesaja. Sommige net om te begin hierdie chat sessie van ons af te skop. En ek wil hier dat ek en jy mooi daarna moet luister, en soos ek maar net elke male vir julle ook sê, die van julle wat deur swaar gaan, ons is mos die hele tyd besig om te luister wat sê die Here. So mag hierdie stukkie vir jou wees vanoggend, wat die Here dan ook deur sy profeet vir die Israeliete kom sê in 'n tyd toe dit baie swaar met hulle gegaan het. Luister, so sê die Here wat jou geskep het, Andrei, wat jou gevorm het, Pietro. Moenie bang wees nie, ek verlos jou. Ek het jou op jou naam geroep. Jy is myne. As jy deur water moet gaan, as ek by jou. Deur riviere, hulle sal jou nie wegspoel nie. As jy deur vuur moet gaan, sal dit jou nie skroei nie. Die vlamme sal jou nie brand nie. Want ek is die Here jou God, die Heilige van Israel, jou redder. Mag jy dit ook so ervaar, vriende. Vriende, mag daar vir jou genade en vrede en oorvloed wees, omdat jy God ons Vader ken, Jesus ons Verlosser ken, die Heilige Gees ons Trooster ken. Amen. Vriende, ja, so vandag gaan ons dan aan met 1 Samuel 14. Ons het gister 'n bietjie oor Jonathan gepraat en hoe hy vir God 'n teken gevra het, hoe God vir hom 'n teken gegee het op die ou einde, hoe hy dan nou hierdie ouens verslaan het. Ek het ook gister vir julle gesê, die interessante is dus dat die Israeliete, net die konings en die ouens het swaarde en spies gehad, maar die manskappe het nooit spiese gehad en swaarde gehad nie. Daarvoor die Filistyne gesorg, net hulle het 'n ystersmid gehad. So as die Israeliete self beklei het, vriende, dan het hulle met harke en byle en pikke en ploegskare het hulle gebeklei, want hulle het nie swaarde gehad nie, want die Filistyne was bang om 'n ystersmid vir hulle te gee, want hulle het geweet die oomblik as hulle Israele ystersmid het, dan gaan hulle swaarde en spiese maak. En so kom ons ook vir mekaar gesê het, hulle die ploegskare en alles na die Filistyne toe moes bring om te sluip. So hulle het nie iemand gehad. So letterlik, net die koning en die koning en basies sy seun het basies swaarde gehad het. Ons het dit gister ook gelees waar hy gesien het, liewe vriende, waar hy gesê het, hierso in 1 Samuel 13, die laaste vers waar hy sê, by Saul en Jonathan 'n swaard of 'n spies gehad, en net Saul en sy seun Jonathan het wapens gehad. Nou vriende, dan gaan ons nou aan hierso by Jonathan, waar hy dan nou opgeklim het na hierdie ouens toe, nadat hy gesien het dat God 'n teken gegee het vir hom, want hy het vir Here gevra, het vir Here gesê, as hulle sê ek moet opklim na hierdie patrollie toe van die Filistyne, dan sal dit 'n teken wees dat hulle in ons hand en ons mag oorgee. En dan sê die ouens arrogant, ons moet net twee, en sê hulle klim op, en dan verslaan Jonathan en sy wapendraer hulle hierdie hele patrollie, vriende. Hierdie hele insident waar Jonathan en sy wapendraer opgaan na hierdie patrollie toe, hulle heeltemal verslaan. Onthou, ek het gister ook gesê, hierdie ouens het spiese en swaarde gehad. Dis net Jonathan wat 'n spies en 'n swaard gehad het. So hy het hierdie ouens uitgesort. Hy het 20 doodgemaak. Ek nou, dis net 20, maar ek wil sê mos 'n groter patrollie as net 20. En nou moet julle weet, vriende, so nou kom hierdie ouens, nou hardloop hulle terug na die Filistyne toe. En nou is dit interessant. In vers 15 van 1 Samuel 14 staan dat toe het die hele leer van die vyand paniekbevange geword in die laar en in die veld. Die patrollie en die roofbende het ook paniekbevange geword. Daar was 'n aardbewing en God het hulle paniekbevange gemaak. Nou vriende, net so vir 'n wyle. Jy sit hier so met twee mense wat God 100% vertrou het. Twee mense wat bereid is om 'n risiko te neem om te gaan beklei teen hierdie roofbende. Kyk hoe Saul het lekker daar een kant gebly. Hy is nie regtig 'n groot leier gewees eintlik nie. Jy wag net tot omstandighede met jou gebeur en dan reageer jy daarop. Jy moet maar partykeer voor die tyd, moet jy maar sekere goed in plek stel as daar omstandighede is wat jy nie so lekker ken nie. En dis wat Jonathan gedoen het. Jonathan besluit, ons kan nie wag vir die Filistyne om ons aan te val nie. Ek moet maar vooruit gaan en kyk wat kan ek doen, maar ek gaan nie net doen wat my hand vind om te doen nie. Ek gaan ook vir God vra om my te help en vir my te wys, moet ek doen wat ek dink ek moet doen.
En dat is wat van een leier baie keer gevra word. Jy moet maar baie keer initiatief neem, vriende, om goeders te doen wat ander mense nie altyd doen nie, en dit is wat Jonathan gedoen het. En dan, interessant, onthou nou, vriende, en dit wil ek vanoggend net ook vir julle met julle deel, dis maar my interpretatie. Ons kry hierso vir Jonathan wat die initiatief neem. Baie keer is dit in 'n maatskappy, iemand, een persoon wat die initiatief neem, maar nie net hy nie, maar saam met God. Onthou, vriende, ek glo dit nou maar met my hele hart. Dit is nou maar wie ek is. Ek glo in God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Ek het altyd baie respek vir ander ouens se godsdienst en ek sal dit altyd hê. Ek wil my ook nie uitlaat daaroor nie. Maar ek glo met 'n passie in God die Vader, Seun en Heilige Gees. Ek glo, vriende, dat Jesus is die weg, die waarheid en die lewe. Dit is wat ek glo. En ek glo, vriende, wanneer ek en jy by die lewende God gaan sit, en ek en jy werklik vir hom raadpleeg, soos wat Jonathan en soos ons hoeveel voorbeelde genoem het, vriende, dan lei God vir ons. En hierdie leiding wat God vir Jonathan gegee het, omdat hy initiatief greep, so hy het nie net op sy eie hulle geaanval, hy het vir God gevra, het op die ouene tot gevolg, dat die hele volk op die ouene paniek bevange en verslaan word. Maar wat is weer hier belangrik, vriende? God het eindelijk hierdie paniek veroorsaak, want het maak ons nie sin dat hierdie 20 ouwens kom maar aan en dat hierdie enorme klomp manne staan en nou raak hulle allemaal paniek bevange nie. Die God, liewe vriende, het hulle paniek bevange gemaak en daar was 'n aardbewing. So hulle het begin dink, o jene, hierdie God van Israel is alweer by hulle, want hulle het moest nou die ark al gehad by hulle en hulle het al gesien wat gebeur met hulle as hulle die ark by hulle het, en die ark verteenwoordig die lewende God, liewe vriende self, en hulle het geweet die ark is nou weer by die Israelite. So, toe hierdie aardbewing kom, vriende, toe is hulle paniek en toe bedink hulle, hierdie God van Israel gee hulle heeltemal oor in die Israeliete se hande. Maar waar het begin? Dit het begin by Jonathan, liewe vriende, wat initiatief geneem het, maar nie net initiatief geneem het nie. Hy het ook voordat hy 'n aksie uitgevoer het, op die einde, het hy vir God gevra. En dan, liewe vriende, staan aan vers 16, die wagte van Saul het gesien as 'n beroering in die kamp, en Saul sê toe onmiddellik, jong, stel vir ons bietjie ondersoek in, wat gaan daar aan, en hulle sê dan vir Saul, hulle het vastgestaan, Jonathan en sy wapendraer is dan nou nie daar by hulle self nie, en dan sê Saul toe vir Achia, dis die priester, bring die ark van God nader, die ark van God was in die tyd by die Israelite, terwyl Saul nog met die priester aan die praat was, het die remoer in die laar van die Filistyne steeds groter geword. Toe sê Paul vir die priester, laat staan maar, vriende, ons kan baie makkelijk net oor hierdie gedeeltekie lees. Baie interessant, hulle sê die ark, as jy nou bietjie gaan baie lees, hulle sê die ark kan ook in die oorspronklike taal, kan ook skouerkleed beteken, en in die skouerkleed was die Urim en die Thummim gewees. Nou, as jy nou blaai, ek is belangrik dat jy baie keer blaai na die agterkant van jy Bybel toe, daar staan, wat is die Urim en die Thummim? Dit sê Urim en die Thummim sê, die agter was vermoedelik twee stene wat die hoëpriester in sy borsak moes dra, en wat hy moes gebruik wanneer hy oor regsake moes beslis. Jy kan hom self 'n bietjie daar gaan kyk. Nee, soms word net gepraat van die Urim. Die presiese aard en werking van die twee stene is onbekend. Vermoedelik is daar deur die een in ja en deur die ander een in nee beslissing verkry, of skoon daar soms nie ook 'n antwoord verkry is nie, nee. So nou wat die ouens sê is, hierdie plaas van die ark is moet eintlik oor die skouer kleed, want Saul wil eintlik by die Here 'n beslissing hê om te weet wat moet hy doen. Nou op die ouens sê hy, laat staan maar. En liewe vriende, dan sien ons, dan gaan dit aan, en dan sien ons, daar's enorme verwarring onder die Filistyne, en die Hebreërs wat voorheen, liewe vriende, in die berge wegkruip het, hulle het ook sommer weer aangesluit by die Israeliete, die Hebreërs wat by die Filistyne was, wat hulle al bekleed, die het ook oorgestap na die Israeliete toe, en so het hulle, liewe vriende, begin om teen hierdie Filistyne te beklei. En dan doen Saul absoluut eintlik 'n onbesonde ding in vers 24 van 1 Samuel 14. Saul het manskap by eet laat op en gesê, ramp tref die een wat voor vanaand iets eet, ek wil my op my vyande wreek. En dan, vriende, dan eet hulle niks nie wat nou stupid was, want ek bedoel, jy verloor jou krag, en Jonathan het mos nie by gewees toe Saul hierdie ding afgekondig het nie, en Jonathan is toe in hierdie gebied wat bosagtig is, en daar is toe baie lekker veldheuning, hy sit toe sy stok daar, en jy vriende, hy eet 'n bietjie van hierdie heuning, en hy kry toe sommer nuwe krag, staan daar in vers 27.
En dan, lieve vrienden, op die ouwe einde, dan kom Saul achter, maar iemand het veldening van die hering geëet, dat hy juist gesê het, niemand mag niks eet nie, en dan wil hy weet wie die persoon is, hy het nie geweet, is Jonathan, en die kort en die lang daarvan, vrienden, is, hy kom vind toe uit op die ouwe einde, dit is Jonathan. En dan sê hy, hier so in vers 39, al is dit ook my seun Jonathan, moet hy sekerlik sterwe, so seker as wat die Here leef, hy wat vir Israel red, en op die einde is Jonathan aangewys, lieve vrienden. En dan sê hy in vers 44, dit was die eed, Jonathan, jy moet sterwe, maar dit is nou interessant. Hier is sommer 'n menslike beslissing. Saul het nie vir die Here gaan vra nie. Hy het nie die Here gaan raadpleeg. Nou kan ons dink, maar dit is so stupid, hoekom jy nie die Here raadpleeg, hier die begin, liewe vriende, om hierdie Filistyne achterna te sit. Vriende, ons sal moet leer om die Here met baie goed te vertrou. Ek sê nou nie of moet jy gaan kos koop en dit nie, maar moet jy 'n kar gaan koop, raadpleeg die Here. Moet jy huis gaan koop, raadpleeg die Here. Moet ek met daai ou uitgaan, raadpleeg die Here. Moet ek 'n sekere werk vat, raadpleeg die Here. Moet ek die bevordering vat, raadpleeg die Here. Ek en jy weet nie wat oor die horison is nie. Liewe vriende, met daai tipe goed moet ons die Here gaan raadpleeg. Sou dit gedink, dis stryd voorwaarts hierdie, en dan doen hy hierdie snaakse ding op die ouene, liewe vriende, wat eintlik amper die lewe van sy seun eis, en dan gelukkig kom die manskap en sê vir Saul in vers 33, moet Jonathan wat hierdie groot uitkoms vir Israel bewerk het sterf, sê die manskap, en beslis nie, so seker as die Here leef, daar sal vandag geen haar van Jonathan se kop op die grond val nie, want met die Godse hulp het hy die Filistyne verslaan. So hier begin het al dat mense reeltjies en regulasiekies insit en dan wil hulle God daarby betrek. God was nie deel van hierdie besluit van Saul, liewe vriende, dat iemand moet doodgemaak word. Dit was sommer 'n eenvoudige reeltjie wat 'n mens daar gestel. Ons moet baie keer besop vir reels wat ons daar stel en dan maak asof dit God is en dan sekere oordele oor iemand wil vel. En dit is wat hier ook gebeur het. En op die ou einde dan sê die manskappe vir hom, dit is met God se hulp dat die Filistyne oorwin is. Maar wat is nou jou storie dat jy nou kom en vir Jonathan wil doodmaak? Vriende, kom ons vertrou vir God en selfs in die kleinste besluite wat ons moet neem. Dankie Here dat ons hier altyd kan vertrou, Vader, wees ook so vandag met ons. Vriende, dan sluit ons weer af met nummerie 6. Die Here sal julle seën en die Here sal julle beskerm. Die Here sal tot julle redding verskyn en julle genadig wees. Die Here, liewe vriende, sal julle gebede verhoor en aan julle vrede gee. Amen.